Sielskoffie uit die hart. Ek hou van mooi goed en geniet dit veral om in die winkels rond te dwaal en alles wat mooi is te bewonder. Dit laat my voel asof ek in 'n ander wêreld inbeweeg. Ek raak skoon opgewonde en my verbeelding hardloop met my weg. As ek net dit kan bekostig of daardie mooi rok kan koop of daardie mooi leerbank in my huis kan hê, sal ek gelukkig wees. Alles gedagtes wat deur my kop dwaal. Alles wat nuut is en om kreatief te wees en te organiseer, maak my opgewonde. Maar dit duur net vir 'n oomblik tot die volgende geleentheid opduik om oor te droom. Het jy al gevind dat jy vlytig spaar vir iets wat jy graag wil koop? Terwyl jy in die proses is om dit te bekom, ervaar jy geluk en is jy gedetermineerd om genoeg te hê om daardie item joune te maak. Die oomblik wat jy dit koop, is die behoefte vervul en in 'n oogwink word dit ou nuus en begin jy al jouself weer toespits op die volgende droom wat jy wil vervul. 'n Produk is net nuut terwyl dit nog op die rak staan. Die oomblik wat dit verkoop is, word dit 'n tweedehandse produk. Wat ek nou eintlik wil sê is, ons almal soek geluk en liefde en ons is desperaat vir vrede. Ons soeke hierna is nie altyd op die regte plekke nie en koppel ons geluk aan materiële dinge. Want die vyand kom vertel ons dat dit wat ons besit, die huis waarin ons bly en die kar waarin ons ry, bepaal ons geluk. Hoe meer ons vir die wêreld kan wys hoe suksesvol ons is, hoe meer geluk sal ons ervaar. Dit is egter die grootste leuen wat ons kan glo. Geen fisiese produk of item kan vir my of jou geluk bring nie. Geen miljoene kan vir ons geluk waarborg nie. Dit is dooie goed sonder 'n siel en as jy daaraan vat, praat dit nie terug nie. So, wat beteken dit alles nou eintlik? Somstyds probeer ons geluk vind in ervarings. As ek net kan klaarmaak met skool, sal ek so gelukkig wees. Of as ek maar net daardie bevorderingspos kan kry, of as ek net my man of my vrou kan vind, sal ek so gelukkig wees. En wanneer dit gebeur, word dit gou ou nuus en ervaar ons maar net weer eens 'n leemte in ons wat ons wil vul met 'n volgende ervaring. Ware geluk, liefde en vrede kan ons slegs vind in 'n verhouding met ons Skepper, God die Vader. En die oomblik wat jy dit vind, verander alles. Die manier hoe jy dink, voel en leef, omdat jou vertroue in God die gaping vul tussen jou realiteit en jou begeertes. Al ry jy in 'n skedonk en al woon jy in 'n klein huisie en al besit jy nie alles wat jy so graag wil hê nie, is dit oukei, want my en jou geluk lê in iets baie groter en dieper as wêreldse besittings. 'n Verhouding met die almagtige koning wat jou volle menswees in sy hand bestuur, met al sy beloftes in sy woord. Hy beloof dat hy altyd daar is om in al jou behoeftes te voorsien. Jesus sê dat sy planne vir jou goed is en dat hy jou gesag en beheer gee oor alles, ook jou vrese en angstigheid. Wanneer ons God aanneem as ons verlosser en saligmaker en in 'n verhouding met hom is, word alles makliker en beter. Ervaar ons hoe hy alles wat sleg is, verander in goed. Ervaar ons meer vrede, worry ons minder en vind ons uitbundige geluk wat ons nie in woorde kan omskryf nie. Al lyk jou omstandighede op die oomblik chaoties, sien God die groter prentjie. Hy is reeds daar in jou toekoms waar alles bymekaar sal kom. Hou net aan om die pad te stap met Jesus se hand styf in joune. Ons gesels gou-gou weer.